Wel is dit tyd vir ontbytsake. Goeiemôre aan al julle wonderlike mense. Bly net daar so in die bed en kry die koffie reg. Is wel weer 'n lekker vol program, maar ek moet vir julle sê, ek het al voorheen vir julle gesê, laat om hier by ontbytsake betrokke te wees is glad nie maklik nie. Dis 'n bitter moeilike werk, maar iemand moet dit nou maar doen. Want vandag gesels ek met die voormalige mevrou heelal van 2017, die pragtige Demi Lee Nell Peters, al die pad van Florida uit die Verenigde State van Amerika, waar sy nou deesdae bly. So daar het julle dit, David Job. Nee, Louise. David, ach asseblief toch, kom aan ons weer. Dit was seker een van die hoogtepunte vir jou gewees. Van al, elke keer as jy kans kry met 'n mooie dame te gesels, is jy gelukkig. Stry? Julle, dit is vir my voorreg vandag. Ek het gesels met die rocker François van Cook. Hy vier binnenkort sy 40ste verjaarsdag en beplan 'n groot partytjie vir ons allemaal om saam te jom. Maar Corlie, jy het ook vir ons goeie nuus vandag. Ja, môre almal, ek het baie goeie nuus en ek is so opgewonde waar ek vanoggend hier sit. Ons het 'n nuwe vleisborg en dit is die Spar groep. En ek wil nou vanoggend vir julle vertel, ek het lanklaas sulke sagte hoenderborsies geëet. So ek het vir julle vanoggend 'n hoender kruie hoenderborsie wat ek vir julle gaan voorberei en 'n lekker resep gee. Myself nou lus vir 'n vleisie. Maar nou ja, goeiemôre aan julle almal daar buite. Ek vandag kyk ons na 'n klomp ondernemings landwyd in ons sake fokus en onthou as jy 'n besigheid het wat televisie blootstelling benodig, jy weet ontbytsake is natuurlik net die plek en dan later gesels ek met sanger en aanbieder Pieter Koen oor die Afrikaans gaan global musiekfees wat binnekort gebeur. Ja, daar het julle dit 'n lekker vol program soos gewoonlik, so sit terug. Geniet het, die volgende 1,5 lekker vol is. Die ekonomiese nuus word met trots geborg deur CSN, wêreldleiers in volhoubare vetverlies. Ek en Lorenzo gaan bietjie later daaroor gesels, maar die afgelope week het nie toe Mweni 'n baie stoute ding gedoen. Die president van Zambia het sy sentrale bankier Semir afgedank. En as het omrede is, hoekom blykbaar, as baie gerugte hoekom, een daarvan is dat hy bietjie krities was teenoor die regering en die spandabelrigheid van hulle eie regering. En Tito Mboweni is toe nou baie vies daaroor en hy het allerlei tweets uitgestuur en uiteindelik is hy oor die vingers geraap deur ons eie president. Nou dit is nou nogal baie belangrik, want ons het 'n soortgelyke tipe van situasie in Suid-Afrika. Onthou die Suid-Afrikaanse Reservebank behoort aan privaat aandeelhouers. En so terloops, ek self besit 200 aandele in die Suid-Afrikaanse Reservebank. Maar ek het absoluut geen sê oor monetêre beleid nie. Dit is die verantwoordelikheid van die president en die vise-president van die Suid-Afrikaanse Reservebank, wat terloops deur die president aangestel word. Hou ook in gedagte dat die Suid-Afrikaanse Reservebank word in terme van die grondwet gereguleer sodat die Reservebank moet seker maak dat die waarde van die geldeenheid die rand beskerm word en hy doen dit deur seker te maak dat inflasie tussen 3 en 6% bly. Die punt wat ek wil maak, daar's 'n groot onderskeid of mens moet 'n groot onderskeid tref tussen die ouens wat monetêre beleid bestuur wat die Reservebank is, die onder andere onder leiding van Lesetsa Kanyago en die ouens wat die Reservebank besit. Dis twee verskillende ouens. Nou, daar word nou groot gewag daarvan gemaak om die Reservebank te nasionaliseer, wat nie veel van 'n verskil gemaak aan monetêre beleid nie, want in terme van die grondwet kan die Reservebank voortgaan om monetêre beleid te implementeer soos wat hy goed doen. Maar die vraag word nou gevra, nou hoekom as die ouens die Reservebank wil nasionaliseer, gaan hulle dit doen as hulle glad nie beheer oor monetêre beleid kan uitoefen nie? En dis eintlik die seerte. En dit is hoekom die finansiële markte bekommerd is oor die nasionalisering van die Reservebank. Nie noodwendig die nasionalisering as sulks nie, maar die feit dat die staat dan die eienaar ook van die Suid-Afrikaanse Reservebank word. En daar was al gerugte gewees, behalwe vir die nasionalisering van die Reservebank, was daar al 'n paar keer gerugte gewees en voorstelle van politici dat die mandaat van die Reservebank ook verander moet word. Onder andere die eense Ace Magashule, daardie briljante ekonoom van die ANC, die sekretaris-generaal van die ANC, wat gesê het dat die Reservebank se mandaat moet verander word sodat die Reservebank 'n meer ontwikkelingstipe van mandaat het, wat maar net beteken kom ons druk geld en hy selfs 'n naam daarvoor. Hy noem dit quality easing, wat eintlik die verkeerde uitdrukking heeltemal is. En ek is met vrees as ons uiteindelik die Reservebank gaan nasionaliseer, dan gaan ons 'n treetjie nader kom, gaan die politici 'n treetjie nader kom aan die Reservebank en uiteindelik kan dieselfde gebeur met ons Reservebank wat gebeur het met die president of die sentrale bankier in Zambië. Hy kan se meer gefire word
Dit gaan negatief wees vir die rand. Dit gaan leid tot baie hoë vlakke van inflasie, want die realiteit is, die Suid-Afrikaanse reservebank is onder goeie bestuur, maar die oomblik, as het onder beheer van die politici kom, gaan dit onder swak bestuur wees. My collega Leon is nou gereed met die lampbouwies. CSN is wereldleiers in volhoubare vetverlies, diabetesremissie, levensstijlverwante siektes en anti-veroudering. Ontbytsake se landbounuus, aan u gebring deur Plaas Media. Vandag in die nuus. Finaliste vir Absa Top 10 Pinotage kompetisie aangewys. Verlaagde prysstyging vir rouwater vir besproeiing voorgestel, stappie nader aan 'n enstof teen Afrika varkpes en die landbousektor kan vanjaar met 13% groei. Die finaliste in die Absa Top 10 Pinotage kompetisie is onlangs aangekondig. Die gereelde Absa Top 10 pryswenners Ryks Wine Estate in Tilbag en Beyers Kloof van Stellenbosch het hierdie jaar veral goed gevaar met meer as een finalis elk. Die kompetisie het 149 inskrywings gelok en die wenners word einde September aangekondig. Die departement van water en sanitasie het 'n verlaagde rouwater prysstyging vir die besproeiingssektor vir die 2021-2022 boekjaar voorgestel. Die volgende stap is 'n aanbeveling aan die minister van menslike nedersettings, water en sanitasie Lindiwe Sisulu dat tariefstygings vir waterhulpbronbestuur vir die komende boekjaar tot 1,2% beperk word. Volgens die South China Morning Post sal 'n Chinese enstof teen Afrika varkpes binnekort die volgende fase van kliniese produksietoetse beweeg. Die vordering beteken dat China 'n stap nader is om die siekte wat oor die hele land versprei en meer as 1/3 van sy varkbevolking uitgewis het, te voorkom. Volgens die Bureau vir Voedsel en Landboubeleid of BFAP kan die landbousektor vanjaar met 13% groei. BFAP het onlangs sy landbouvooruitsigte vir die tydperk 2020 tot 2021 vrygestel. Hierdie groei word ondersteun deur 'n rekord mielieoes as ook stygende uitvoerpryse vir meeste vrugte. Volgende aan die beurt is Davie en Lorenza Eckhart en hulle gesels oudergewoonte nuus van die week. Die landbounuus is saamgestel deur Plaas Media, die tuiste van topgehalte inhoud vir landbouers. Creative Equipment het al in 1979 begin handeldryf en doen tot vandag die invoere en verspreiding van 'n wye reeks kragprodukte en brandstof aangedrewe tuingereedskap. Met hulle Talent Tools reeks gaan alles oor die voorraad en die vervaardiging van die sterkste gereedskap vir die moeilikste take. Ons doel is om 'n wye reeks uitsonderlike produkte teen bekostigbare pryse te verskaf, reg oor Suider-Afrika, en die beste te bied in unieke rugsteuningsdiens en algehele toewyding aan ons kliënte. Kyk uit vir die Talon naamborde. Talent weet dat jy in jou werk net die beste verwag, en daarom word hulle reeks produkte noukeurig gekies vir kwaliteit en werksverrigting. Hulle het voorraadkundiges in alle groot sentrums vir jou gemak en die aanlynwinkel sal verseker dat jy die regte hulpmiddel vir jou werk vind. Creative Equipment, Pike produkte, professionele diens en langtermynverhoudings vir onderdele en naverkope diens. Wel, is tyd vir die nuus vir die week en ek gesels met die pragtige Lorenza Eckhart. Lorenza, goeiemôre, baie welkom, lekker met jou te gesels. Dis lekker om met julle, jou en die kykers ook vanoggend te gesels. Wel, daar was 'n hele klompie interessante dinge wat die hele week eintlik gebeur het. Dit het eintlik laas naweek begin toe die Zambiese president besluit het om hulle sentrale bankier sommer te ontslaan. Tito Mboweni het toe 'n tweet uitgestuur en gesê dis die verkeerdste ding en ek stem heeltemal met Tito saam, net so terloops. En die president het sommer dadelik met Tito Mboweni oor die vingers geraps nadat die president van Zambië geklaar het. So dit lyk my, mens moenie te krities wees teenoor ander leiers in Afrika nie.
Ja, en ek dink wat interessant is, is ons weet dat toe die besluit gemaak is vir die goewerneur in die Reservebank hoof van Zambia, toe die president Edgar Lungu besluit het om hom af te dank, het die kwacha se waarde gedaal, en daar is vrae oor die onafhanklikheid van die instelling. Nou, ek bedoel, ons weet in Suid-Afrika is daar ook gesprekke oor ons eie Reservebank, wat die mandaat behoort te wees. Tito het kritiek uitgespreek, het gesê, hierdie ding van Afrika leiers wat sommer opstaan in die oggend en hulle Reservebank goewerneurs afdank, is sommer nonsens. Dit is so verfrissend om 'n politieke leier te hê wat eerlik is en homself, jy weet, eerlik kan uitspreek, maar hy het toe daardie tweet verwyder nadat president Cyril Ramaphosa hom oor die kolle gehaal het daarvoor en gesê het, jy weet, Suid-Afrika distansieer hulle van sy besluit en van sy uitsprake op sosiale media. Mens sou miskien gehoop het dat vir eens 'n mede-Afrika leier bereid was om te sê, maar dit is nie 'n goeie stap nie. Ons weet dat Afrika leiers bang is, skepties is om kritiek te mekaar uit te spreek en ons sien die gevolge daarvan. Jy weet, ander wêreldleiers is nie bang om mekaar aanspreeklik te hou nie, en jy kan dit doen op 'n subtiele manier, en dit is asof Afrika leiers dit glad nie wil doen nie. En ek is jammer dat Tito Mboweni toe daai tweet verwyder het, want ek dink dit het 'n interessante en 'n belangrike gesprek oopgemaak. Een wat hier op eie bodem ook beslis in die komende maande gaan uitspeel. Ja, inderdaad, want ek weet intussen is die debat oor die nasionalisering van die reservebank en die verandering van die beleid nou weer 'n keer op tafel, en ek het net nou reeds daaroor gepraat, net so terloops. Maar weet jy, Tito Mboweni, en ek en jy het al voorheen oor hom gepraat, is dat ek het so idee, hy gaan nie te lank bly nie, weet, hy is glad nie gediend met die twak wat besig is met aan die regering nou. Ek weet nie, hy het net so rukkie voor hy daardie omstrede tweet uitgestuur het hy ook op een van sy Twitter tirades gegaan en gesê hy gaan nêrens heen nie, hy is hier om te bly, en daar's 'n klomp mense wat in die Sondagkoerante veral lief is daarvoor om te bespiegel oor sy toekoms, maar hy wil nie, hy wil aanbly. Dit gaan interessant wees om te sien. Weer eens, ek dink op hierdie stadium bespiegel ons my eie gevoel is dat hy gaan bly. Ek dink daar was al genoeg redes vir hom gewees die afgelope tyd om te bedank indien hy sou wou. Maar ek dink die belangrikste ding vir hom is hy weet wat gaan, jy weet, wat op die spel is. Ek dink hy weet wat moontlik gaan gebeur. Ja, hyenas gaan beslis uitkom met alle mag en geweld as hy nie meer daar is, as daai laaste linie by tesorie om die fort te hou nie. En ek moet ook bysê, nie net hy nie, maar ook Sadink en sy span. Hy het 'n fantastiese span om hom nou daar by tesorie, en ek dink alle Suid-Afrikaners is vreeslik dankbaar daarvoor. So ek dink daar was al ander redes, groter redes, belangrike redes vir hom gewees as hy sou wou sy tassies pak. Ons kan net hoop dat hy nie gaan nie, want ek kan nie dink dat daar 'n ander persoon is wat sy job kan doen nie, 'n ander persoon in die ANC wat daai job kan doen nie, en dit so goed kan doen soos wat hy doen nie, en soos ons nou ook bespreek het, bereid is om sy stem dik te maak. Dit waar my eintlik saamstem nie. Wel, intussen weet ons dat ons 'n baie swak president het op verskeie vlakke, en die beste wat hy kan doen is om 'n brief te skryf aan die ander ANC-lede, wat so 'n bietjie anders was as gewoonlik, maar ek is bevrees as ek luister wat Tony Leon gister in die Business Day geskryf het, dan het die president basies 'n keuse tussen die ANC of die land, en ek het die idee, ek weet vir wie ek gaan kies. Nee, ek dink daai besluit is al duidelik, en ek sal verbaas wees as die president self dit ten hierdie tyd al besef nie. En daarby my eerste reaksie toe ek daai brief gelees het was, jy weet, dit was in sy hoedanigheid as president van die ANC, en dit is anders as die briewe wat hy elke week skryf as president. Jy weet, daardie briewe is maar generies, en jy weet, dit raak amper 'n irritasie as mens hoor dat hy sê hy's verbaas oor iets soos beerdkrag, hy's verbaas om te lees en te hoor van die bedrog. En hier het ons bietjie meer, kan ek amper sê, eerlike Cyril Ramaphosa gehad, wat gesê het die ANC is beskuldigde nommer 1 as dit kom by die COVID-19 bedrog en korrupsie wat ons gesien het die afgelope tyd. Dit is verfrissend, maar as jy dit dan bietjie gaan terugtrek en jy zoom 'n bietjie uit, dan besef jy mens, maar hy was nie bereid om name te noem nie in hierdie brief nie. Hy is nie bereid om in sy hoedanigheid as president van die ANC op te tree nie, want ons weet dat die president Cyril Ramaphosa kan nie vir die valke en die nasionale vervolgingsgesag en die polisie sê wat hulle moet doen nie. Daardie instellings moet onafhanklik wees, en dit is belangrik dat dit nie lyk dat daar politieke inmengery is nie. Maar wat Cyril Ramaphosa, ANC-president, kan doen, is om die party se prosesse te mobiliseer teen hierdie lede wat hy sê korrup is. Jy weet, ons weet dat daardie twee ANC-lede wat betrokke was by die WBS-skandaal, hulle is maar net weer terug aan hulle poste. Zandile Gumede, die voormalige burgemeester van eThekwini, Durban, wat
jy weet, terecht staan op ernstige klagtes van bedrog en korrupsie. Ja. Sy is in die wetgewer ingesweer. Ek bedoel, dit is 'n klap in die gesig van alle belastingbetalende wetsgehoorsame Suid-Afrikaners, dat die party dit doen. Ek aan die einde van die dag, Dawie, jy is heeltemal reg. Jy weet, en die president het dit al miskien in die verlede op geen onsekere terme gesê nie, dat hy verkies 'n stabiele ANC bo enigiets. En dit is vir ons Suid-Afrikaners, jy weet, dit behoort ons te bekommer. En ek dink, briewe gaan nie dit in hierdie so laat in die dag vir enige iemand gemoedsrus bring nie. Lorenza, net binne 2 of 3 sekondes. Die naweek is 'n groot belangrike vergadering, ne? Ja, die Nasionale Uitvoerende Komitee gaan vergader. Ons weet bedrog is nommer 1 op die agenda. Ons weet Ysma Gashule se luitenante in die party het al gesê dat as korrupsie en bedrog gaan bespreek word, dan moet die aantuigings teen Cyril Ramaphosa en sy destydse veldtog om presidentsverkiesing in die ANC, weet daar die hele storie gaan ook opgebring word. So ons het al baie keer gepraat van hierdie tweespalt in die party en soos ons al gesê het in Engels weer die showdown en miskien sien ons dit die naweek. Ons kan net hoop. Dit laat my nou nogal dink aan daai spreekwoord wat sê meng jou met die semels, né? Lorenza Eckhart, ons nuuspersoon van die week. Baie dankie die weer keer by ons. Het draai gemaak het en ek wonder wat jy daai gaan gebeur. Maar volgende Vrydag, volgende Saterdag vertel ons julle alles. Wel, is nou tyd vir finansiële nuus aangebied deur Willem Basson van die Vision Wealth. En daarna gesels ek met Jacques Roots en hy spaargroep slaghuisbestuurder. En ons gaan natuurlik gesels oor die nuwe borgskap wat hulle het vir ons hier by Ontbytsakke. Een bietjie goeie nieuws net so voor lente dag. As gevolg van die oorweldigende reaksie wat ons gehad het op die aanbod rakende jou gratis hersiening en selfs die opstel van die Nuwe Testament, het ons besluit om hierdie aanbod te verleng tot einde September. En het ons nie baie geleer die afgelope 4 weke nie. Onthou, jy mag 'n eksekuteur van die boedel wees waarin jy ook 'n begunstigde in die testament is. Maar jy mag nie 'n begunstigde in die testament wees en ook as getuie geteken het op dieselfde testament nie. Indien jy binne gemeenskap van goeder getroud is en die eerste gade kom te sterwe, onthou dat die langslewende gade 50% van die totale boedel kry en jy kan dus net beskik oor die restant. Indien 'n ou skei, sorg tog dat jy so gou as moontlik na jou egskeiding 'n nuwe testament opstel. Anders gaan daai eerste mamma of pappa dalk eendag nog steeds alles erf en die nuwe duifie gaan hoog en droog tussen die takke sit met niks. Landbougrond of iets soos 'n plaas kan nie bloot net aan die kinders bemaak word nie. Maak seker dat dit in een of ander entiteit is soos 'n trust en dan kan jy jou wens uitspreek dat die plaas of plase aan kinders bemark. En laastens, as jy gaan kyk na hierdie digitale omgewing en die nuwe wêreld waar ons lewe en selfs binne die Grendeltydperk waar daar baie nuwe wette en reëls was 'n digitale testament of selfs 'n videotestament nog steeds nie geldig in Suid-Afrika nie. Die Suid-Afrikaanse wet bepaal dat die testament nog steeds op skrif moet wees en dat daar fisies getuies op die testament moet wees. Nou ja, alles klein bietjie detail wat dalk net verlore mag gaan indien 'n spesialis jou testament hersien het of miskien vir jou splinte nuwe testament opgestel het nie. Maak met ons kontak, stuur vir my e-pos, ons sorg dat hierdie kundiges so gou as moontlik by jou uitkom en ons kry ook hierdie eentjies agter mekaar sodat jy kan weet dat eendag jou testament uitvoerbaar is en dat al jou wense en al jou drome vleuels kan kry, soos wat jy daaroor wil beskik. Volgende week, splinte nuwe stories, moet dit nie mis nie. Het net al gehoor dat ons 'n nuwe borg het wat die vleis aan betref. Ek is seker Corley is baie baie opgewonde daaroor en dit is natuurlik die spaargroep wat van nou af ons maak 'n hap se vleis gaan borg. En ek praat nou met Jacques Roots. En Jacques is spaargroep slaghuisbestuurder. Jacques, goeiemôre en baie welkom. Dankie David, lekker om hier te wees. Ek kan net vir jou sommer aan die begin vir jou vertel dat ek is 'n groot karnivoor, hoor. So julle gaan ek sien baie uit na hierdie tyd. Dis goed. Vertel my, kom die eerste vraag wat ek jou wil vra. Vertel ons van 'n spaar se vleisreekse.
Daarby, oh ja, ek dink dis belangrik om te onthou, baie mense is bewus van gesondheidsrisiko's daar buite, veral wanneer dit kom met vleisverwerking, en as ook met hulle familie en die gesondheid van hulle familie. En by Spar is dit vir ons verskriklik belangrik dat die produkte wat ons bekend stel, dat dit al die voedsel veiligheid vereistes voldoen, en dit is wat ons behoog. So met Spar en ons vleisreeks het ons 3 reekse, Spar Select, Spar Tender & Tasty en Spar Steak Company, wat aan al die vereistes voldoen. Right, so jy het verwys na 3 reekse wat jy het. So wat behels hierdie verskillende reekse? So Spar Select, ek gaan begin met Spar Select, dit is precies wat het sê, Spar Select is een reeks slagheidsgehalte vleissnitte van beesvleis na hoender na vark, en al die snitte word geselekteer van ons nationale verskaffers. Al ons verskaffers voldoen weer eens aan die nationale voedselvereistes, en ons werk baie noukeurig saam met hulle om seker te maak dat ons een noukeurige reeks verskaf aan die verbruiker daar buiten. En dan Spar Steak Company is een reeks beesvleissnitte, prima A-klas vleissnitte, wat ons van nationale verskaffer, een van die grootste beesvleisprodusente in Suid-Afrika, en ons is verskriklik trots op die reeks. Dit doen verskriklik goed, en dit is net een goeie reeks vir as jy na die braai toe gaan en jy wil die perfecte steak hee. En dit is Spar Steak Company. En dan Spar Tender & Tasty, is een reeks perfecte gekruide en gemarineerde reekse ook van bees, na vark, na hoender, en weer eens, dit kom van al ons nationale verskaffers af, en dit voldoen aan al die standaarde en vereistes, en weer eens, dit is net lekker vir die ietsie lekkers langs die braai. So ek neem aan, dit is makkelijk om die onderskeie reekse van mekaar te onderskei? 100%, dit word baie noukeurig geëtiketeer, elke product voldoen weer eens aan al die legislaties volgens die departement. So ja, die verbruiker kan dit baie makkelijk sien. Nou sê my Jacques, hoe verseker Spar dat julle verskaffers veilige en gesonde producte verskaf? Wat is die proces wat julle in plek? Ja, daarby so, ons het een departement, een voedselsekerheid of een voedselveiligheid departement in Spar. So ons werk baie noukeurig saam met ons verskaffers. En ons maak seker dat hulle voldoen aan al die nationale voleistes wanneer hulle kom by die departement in termen van voedsel verwerking. En ja, so, en ons het geen nonsens beleid wanneer hulle kom met voedselveiligheid. En daarom weer eens werk ons baie, baie nou saam met ons verskaffers. Ons maak seker dat hulle aan al die voleistes voldoen. Ek moet vir jy sê, ek is nou baie opgewonde om vir julle welkom te hees op jou program, maar ek wil dan toch vir jou vraag. Jy weet, wat beplan jy met maakkaap? Wat is die vleise wat jy van Corley gaan gee om vir ons voort te dis die volgende tompie weke? Ja, daarby, ek dink is net belangrik dat mense sien die kwaliteit van ons vleis. Weet, vleis kan baie keer gesien word as net vleis en is altyd prijsgedrewe, maar ek wil graag hee dat mense moet sien die vleis en die kwaliteit wat voorberei is. En ek hoop met ons verhouding saam met maakkaap, dat ons dit net aan die verbruikers sal gee, dat ons dit is wat die verbruiker kan wys, die lekker snitte wat al beskikbaar is daar buiten. Jacques, en ek kan vir jou die versekering gee, in die hande van Corley, is enig iets altyd een wonderlijke bijvoeging tot ontbijtsake. Baie dank het jy volgend by ons gedraai gemaakt het, Jacques Roots, en hy Spar Groep Slaghuisbestuurder. En van my kant af moet ek vir julle sê, ek sien uit na die volgende dompie weke. Dank jy, David. Wel, die eindste Spar het vir ons een paar baie groot geskenkbewyse weggegee. So, dit is vir ons kijkers, dit is vir julle. So, bly ingeskakel, net hierna, gee ons vir julle meer inligting. As jy inligting oor 'n kompetisie op ontbytsake gemis het, gaan kyk net op ons webwerf op die Wen Alweerblad, want al die inligting verskyn weekliks daar ook. Dis weer tyd vir Wen Alweer, en soos wat ek beloof het, gee ons 5 geskenkbewyse ter waarde van R1000 elk weg, wat geborg is deur Spar, en dit gaan sekerlik daar die begroting wat so 'n bietjie knap is, hierdie maand uithelp, ek is seker. So skryf die woord Spar, en jou naam, en jou adres, en sms dit na 34084, en wie weet, daar is dit jou gelukkige dag.
Ja, nee, dit is een lekker prijs dat ek wens ek kon inskryf. Verlede week het ons 2 Slender Wonder maandpakkette weggegee, elk ter waarde van R3,500. En die gelukkige wenners is Lindy Engelbrecht van Katu en Elvira Correa van South Hills hier in Johannesburg. Ek is seker julle gaan het geniet en sterk met julle nieuwe leefstijl wat julle hiermee gaan afskop. Hierna is het Kortlie met haar heerlijke vars kruie hoenderborsies van Spar en daarna gesels ek met Francia van Kouk. Brits Couriers and Removals, die nummer 1 koerierkeuse vir alle afleverings. Seed Oil, een suiwer Suid-Afrikaanse druiwepitolie vir elke dag se gebruik. Seed Oil, enige dis, enige tyd. Opgewonde oor Spar as ons nuwe vleisvorg en ek het so bietjie oor hulle produkte gaan navors en is so beïndruk en het agtergekom dat ons as verbruiker het soveel opsies van topgehalte produkte vir bekostigbare pryse. Nou vandag deel ek 'n nuwe produk in hulle Spar Select reeks en dit is hulle vakuum verpakte hoender. Nou verpakking speel gewoonlik die belangrikste rol in die varsheid en kwaliteit. Die vakuum verpakking het 'n buitengewone ligdig seal wat perfek is vir vries en langer raklewe. En hoender wat vir langer gaan vars bly. Met die hoender maak ek 'n pan gebraaide kruie hoenderborsie. Nou vir die bestanddele het ek 'n halwe koppie seed oil. Dan het ek 3 eetlepels breinsuiker. 3 eetlepels sojasaus. En dan swart peper en sout. En dan ook vars knoffel wat ons net so fijn gedruk het. Dis so 2 knoffelhuisies in. En dan ook vars gemmer. En dan vir vars kruie het ek dan bietjie petersilie en dan thymie ook fijn gekap. En ons gaan dit dan net roer. En dan heel laaste kan ons net so 1 suurlemoen se sierum en 6 in rasper. En dan gaan ons nou alles in die mengbak gesit het en dan gaan ons die seel van die hoender breek. Nou ek wil graag dit vir julle wys vandag hoe maklik trek hy af. Hy het hier aan die kant net so klippie wat jy so omdop en dan trek jy behoorlik die hele seel net so af. En daar is jou vars hoender. Kan jy dan nou net so insit. En jy kan dit dan vir so 'n uur of selfs oornag dan laat marineer en dan gaan ons dit in die pan braai. Nou jou braaipan of jou vuur moet nou al vuur warm wees, dan gaan ons hierdie gemarineerde hoenderborsies nou opsit. En dan 'n ander ding is mense is geneig om hoender oorgaar te maak. 'N hoenderborsie net so 6 tot 8 minute aan 'n kant te braai. Dan is dit meer as genoegsaam gaar. Nou ek gaan laat hierdie hoenderborsie dan aan albei kante braai en ek gaan hom so lank te sien begin met ons groen bone. Nou dit gaan dien as ons bed van ons hoenderborsie. Nou ek het van ons first choice botter net in die pan gesit en dan die rou groen boontjies hier binne ingesit en toe het ek net vierkante bygesit om te braai en dan ook bietjie first choice se feta kaas, die gewone een het ek dan hier ingesit. En intussen kan ons hoenderborsies ook af van ons braaipan afgehaal word en dit kan dan net vir so 5 minute rus terwyl ons boontjies dan nou klaar gaar word. Ons is dan nou hier by die opdien en ons gebruik die boontjies net as 'n bed op die bord en ons sit dan 'n bietjie van ons feta en ons pekanneute ook by en ons hoender het intussen 'n bietjie gerus. Ek
snij hem net nou in reepies en jy sal sien, hy te kyk daar kom amper asof daar sagtheid en 'n bietjie van 'n sousie is. Ek het hulle nou klaar gesny en dan gaan ons hom net so bo-op plaas. En dan kan ons hierdie is van seed oil se blou kaas sous wat ek net so ekstra op die bord gaan sit vir 'n sousie as die hoender en dan net 'n bietjie opgekapte petersilie wat ek ook net gaan opsit en dan heel laaste bietjie swart peper vir die afronding daarvan. Nou jy kan hierdie naweek gerus 'n gebraaide sparhoenderborsie gaan uitprobeer in jou braaipan of op jou braaivleisvuur. Ek is seker jy gaan instroom met komplimente. First Choice botter en bottersmeer is net heerlik nie, maar ook baie gesond en beskikbaar in 'n verskeidenheid groottes. In Concert presents Francie van Kouk en Vriende Livestream 2020 powered by Rockstar Television made brighter by MTN. Hierdie show het vir ons jaarlikse hoogtepunt geraak en ons gaan nie dat die pandemie dit stop nie. Ek raak 40 die 18de September en ek kan nie aan 'n beter manier dink om dit te vier as om 'n stage saam met my vriende te deel nie. Ek nooi julle uit om my, Dani Reenbog, Early B, Laura Liebenberg, Jack Parrow, Tasha, Jewels Fantasties, Folk of Polisiekar, Van Pletsen, Matthew Mole, Intern Lamb to join for a livestream show op 18 September. Zoom rooms, social media interaction, Castlelight giveaways, en samenwerking met Castlelight, Jacaranda FM en Amp Events. Kaartjies beskikbaar by itickets.co.za. Ietsie wanneer ek hele week al uitgesien het om met rocker Franjo van Kink te gesels. Franjo, gaan met jou? Hey, Louise, het gaan lekker, man. Lekker met jou ook te gesels. Altijd lekker om jou te sien. Al is het nou from a distance. Ai, weet jy. Dis die nieuwe, wat, die nieuwe realiteit wat ons onszelf in bevind. In real life, you, ons sien elkaar nie in real life, die IRL, ons sien elkaar URL. Wat even dit ook al betekent. Anyway. Oh, ja. Ek wil like that. Sê vir my, ek hoorde daar... broodjie in die oond is daar in julle gesin. Is het al publiek bekend? Ja, ek bedoel, ons het nou al op Facebook gesit so paar maande terug, so I think the secret's out. Daar is een sinkie op pad vir ons gesin. Sy naam gaf is Max. En hy kom in Oktober, ja, so ons is baie opgebonde. So cool, jy weet, obviously, enige positieve goed wat gebeur is amazing in hierdie jaar, so ek is baie positief oor die nuwe lewetjie wat in ons lewe gaan kom. Dit is wonderlik, baie, baie geluk van ons allemaal af hierso. Thanks man, dankie. By jou uitvind, die hele, ons is nou op vlak 2, so dit lyk vir my as ek in Johannesburg rondkyk of allemaal partykie en week kuier. Hoe het die hele proces julle affekteer en die swangerskap dalk? Ja, ek dink vir enige musikante was dit 'n baie moeilike tyd. Ek dink ons moes maar herontwerp aan wat ons doen, want dit het vir my in die begin van die jaar gevoel, yes, die jaar is so amazing, alles is so mooi uitbeplan, alles sit lekker, die show is lekker goed, alles is cool, en dan verander alles so vinnig, en in die begin van die lockdown, denk ek, het ek gedink, jy weet, ek kan nou lekker so my family hang, en ek kan braai, maar dan jy weet, dat die mens begin besef nie, mens sal nou iets moet begin doen, en toe het ons maar die online shows begin gooi, ek dink, dit was die belangrikste ding wat my aan die gang gehou het, jy weet, ek het in vlak 5 het ek vir die eerste keer in 11 jaar alleen 'n show gedoen, jy weet, vir die eerste keer uit my huis uit selfie sound gedoen, jy weet, die ou het die soos streaming interface vir my kom aflaai, ek het die goeders opgestel en 'n show gegooi uit my huis uit, wat ongelooflik challenging was, maar jy weet, dit was die begin van nuwe goeders doen in hierdie maaltyd. So ons het nou 'n klompie online shows gedoen en ek bedoel dit gaan goed en ons fans ondersteun dit so dis great. Jy weet ons mis natuurlik om op stage te wees en om daai persoonlike interaksie te hê met die mense wat luister na ons musiek. Maar jy weet onder omstandighede is dit great. Wonderlik. So jy kon pap skep terwyl dit gereën het soos wat hulle sê.
Weet ek het al recht gesê. In lockdown het jy en Matthew Mull ook een paar samenwerkings gedoen en as een single onlangs van julle vrygestel. Ja, ons het, ek en hy het mekaar ontmoet al lang terug in 2014 en ons het in 2017 actually begin gesels oor 'n collab doen. Nooit uitgewerkt, ek dink het was maar, jy weet, hy is bezig met sy stuff, ek is bezig met my goed. En in hierdie tyd, neem ek aan, omdat ons 'n bietjie meer tyd gehad het, het ons weer gereconnect met mekaar en ons het 'n song geskryf en ons, wat sy naam is, Vol, wat nou so tykie uit is. En ons het ook een cover gedoen van een van ons favorite Bob Dylan songs. Song dat ons altijd van hou. So, daai twee is uit. En dit was baie cool om soms om te werk. Ek denk, hy is een ongelooflike talented jong man. Je weet, ek is nog altijd een fan van sy stuff. So, blij om dit recht kry in die tijd. En dan natuurlijk het jy, as politiekar, is weer terug in die atelier ook. So, hulle aanhangers kan dalk uitsien na nog iets wat kom. Is daar een datum vir hulle muziek of is dit nog net in proces? Ons was nou net in die studio. Ons het 4 nieuwe songs opgeneem. Ons weet nog nie wanneer het gaan uitkom nie, maar definitief nog in 2020. Ek dink, ek dink COVID as a whole was 'n groot invloed op die lirieke van hierdie kortspelertjie. So ek dink ons wil dit eintlik so vinnig as moontlik uitkry. Ja, en dat die grootste ding wat jy mee besig was die Fransjo van Kouk en Vriende shows, daar was 'n paar al. En waar het jy op die idee gekom, hoe het jy die vriende gekies? Ja, so ons het Fransjo Vriende begin doen, so ek dink 2 jaar terug, eerste keer in 2018. En dit was eintlik een promoter in Pretoria se idee, 'n paar jaar voor dit. Hy het gesê, ons moet die ding doen wat ek soms al my collaborators speel, by die massive ding, en ons is soos, wow, nee, dit is te hectic. En toe, in begin 2018, toe sê ek vir my manager, nee, maar ek wil, kyk wat ek miskien nog so iets kan doen, jy weet allemaal waarmee ek saam gewerk het oor die laaste, daai tyd, jy weet, 14 jaar of wat ek al, jy weet, op een stage sit, jy weet, ons grootste samenwerkings doen, jy weet, en ons, jy weet, ek het mense daar gehad, soos Jack Parrow, die was fantastisch, Arno Carstens, Karen Zoid, Rihanna, jy weet, allemaal waarmee ek gewerk het oor die laaste, dit is nou 16 jaar, en hierdie jaar, jy weet, doen ons het weer, obviously is het een bykie anders hierdie jaar, want ons doen het online, jy weet, ek gaan definitief die arena mis, maar ons gaan die beste moontlike online experience vir mense gee by die huis, jy weet, ons doen goeders met ons online shows, wat miskien een bykie anders is as ander, jy weet, ons het actual interaksie met social media, ons het Zoom rooms, waar mense kan uithang, en ons kan hulle sien daarom, en hulle kan ons sien, so, daar is daarom interaksie ook gedurende die show. En hierdie jaar, jy weet, het ek weer vir Jack Parrow, die was fantastisch, Early B, Dani van Spoegwolf, Tashay, vir die politiekar, vir die eerste keer is Taron Lamb daar, Matthew Mull is vir die eerste keer daar, Van Pletsen is vir die eerste keer, en Jan Blom. En daar het ek het nou gesê, die eerste keer wat ek dit nou bekend gemaakt het, Jan Blom gaan ook op die show wees. Wow, dit is omtrent een line-up. En so, hoe lang is die vertoning dan, dat mense kan daar uitsien online? En waar krij hulle kaartjies? Ja, dit is een 2 ure lange show, so, jy weet, ek speel basis saam met my band, Die Gevaar, en dan kom al die mense op vir hulle samenwerking. So, miskien een bietje langer as 2 ure, so omtrent so 30 songs het ons gaan doen. En jy krijg kaartjes by iTickets, is die 18de September, en dit is ook my 40ste birthday, die dag, so kom join ons vir my birthday party ook. So het jy dit specifiek so gekies, dat jy kon feest vier op die nieuwe manier? Ja, weet jy wat is, jy weet, as ons het gedoen het in die arena hierdie jaar, sou ek probably nie die 18de September gekry het nie, maar jy weet, met die online show, is het nie so moeilik om jou datums te kies nie, want venues is nie so in aanvraag in hierdie ding nie, so toen het uitgewerk het, ons het kon doen op my birthday, omdat het online is, en toen het ons besluit, ons doen het sommer dan, jy weet, 2 vleemd 1 klap. So nou, vir meeste mense is die groot 4-0 nogals een lijn om oor te steek, het jy enige verwachtinge of vrese vir wat voorlee, of as jy net, sien jy uit daarna?
Ja, ek sien nogal uit daarna, jy weet mense, ek sien al hoe meer comments op my social media van mense wat sê jy's oud en mense wat vir my sê oom. Jy weet as jou fans jou begin oom noem, raak dit nogal weird, maar dit gebeur meer gereeld. En ek het vandag 'n nuwe license kaart gaan optel en ek was soos wie is hierdie oupa op hierdie license? not cool. So jy weet ek voel eintlik, besides vir al die mense wat sê ek se oud, voel ek baie jonk. En jy weet, ek dink voorbeelde in musiek, jy weet, soos my favorite bands, ek dink soos Foo Fighters, Queens of the Stone Age, Red Hot Chili Peppers, van die bands het hulle beste musiek gemaakt in hulle 40s. So, ek dink daar gaan nog baie cool musiek kom. We're not stopping now. Absoluut. Ek wil vir jou dankie so vir die vinnige inloer. Baie sterkte met Seneman wat opdaag in Oktober met jou 40ste in September. Dit is 'n groot jaar eintlik, ten spyte van COVID geluk en ten spyte van die craziness. Nee, en baie sterkte met die vertoning op jou verjaarsdag en ons sien mekaar hopelik binnekort weer. Baie dankie Louise, ek waardeer dit. Dit is lekker om jou te chat. Volgende gesels Leon met ontbytsake projekbestuurder Erik Venter oor sy volgende sake fokus. Ontbytsake projekbestuurders is altyd op die pad en soos wat ons nou hier vanoggend sien, gesels ek met Erik Venter, een van hulle. Waar is jy in die wêreld en môre Erik? Môre Leon. Ja, ek is nou bevoorreg. Ek sit hier so in die Heidelberg brouwery. Dit is nou by die stasie in Heidelberg, vir ware plekkie wat baie mooi is. Enige van ons kykers kan gerus 'n draai maak om kyk hoe werk dit en lyk dit hier so by Heidelberg. Wonderlik. En waartoe is jy volgende op pad, Erik? My volgende sake fokus gaan in Kaapstad wees, eintlik in die hele Wes-Kaap. So ek gaan 'n bietjie daar kyk na fabrieke en nywerhede in die Wes-Kaap. So enige fabrieke en nywerhede of eienaars van fabrieke en nywerhede is baie welkom om met my te skakel en dan kan ek ook 'n draai by hulle gaan maak sodat ons ook vir die hele land kan wys wat gaan aan in hulle besigheid. Absoluut. En wanneer word hierdie program uitgesaai? Hierdie program gaan uitgesaai word op die 7de November. So dit is nog so 'n rukkie vorentoe, maar nou ja, ons doen sommer nou al ons voetwerk en ons doen dit goed en ons doen dit reg. Verseker. En hoe kan voornemende besighede jou kontak, Erik? Maklikste manier is stuur vir my e-posie of hulle kan ook vir my WhatsApp stuur. Al my besonderhede is op die skerm. Maak gerus kontak met my sodra jy kan. Wonderlik. Dankie Erik en as jy jou besigheid uitstekende televisie blootstelling wil gee, maak seker jy kontak vir Erik Venter. Hierna gesels Dawie met Marike Heywood van Lotto Land SA. Olivia Energie is 'n sonkragbedryf en ek dink mense soek vir besighede wat hulle kan vertrou en wat geloofwaardig is in die sonkragbedryf. So ons verkeer het baie toegeneem op die webblad. Ons navraag van die webblad af het omtrent verdubbel net na die advertensie. En ek moet sê, vir al die eerste 2 weke het ons telefone letterlik nie opgehou lei nie. So ek sal dit vir enige iemand aanbeveel en ons self as Olivia Energie sal dit definitief weer oorweeg om op ontbytsake te adverteer. Miele bring jou nog meer plesierige gerief met sy 2 nuwe CM7 koffiemasjiene wat tot 16 tipes koffie en 4 soorte tee voorsien. 'N Verskeidenheid van warm drankies met die druk van 'n knoppie. Dis maklik om te gebruik, skoon te hou en te programmeer. Higienies en volkome verstelbaar volgens individuele smaak. Vir 'n voller aroma, wyeer keuse, beter smaak en groter koffie en tee plesier. Miele CM7 koffiemasjiene. Ek gesels nou weer met Marike Heywood en Marike is die bemarkingsbestuurder van Lotto Land Suid-Afrika. Marike, goeiemôre, weer ek om jou te gesels. Dankie Dawie. Sê my 'n bietjie, hoe gaan dit daar so by Lotto Land? Dawie, soos hulle altyd sê, die gras is altyd groener aan die ander kant van die draad en hierdie week is die gras baie groen oor kan die grense. Die Euro Millions, wat een van Europa se gesogte loterye is, staan tans op 2.5 miljard rand. En natuurlik die US Powerball wat ons almal aan die gons het hierdie week, staan tans op 5.6 miljard rand. Wow. Dit is werklik maar baie groot bedrag geld. Net vir die mense dit noem 'n miljard rand is 'n 1000 miljoen rand. Dis verskriklik baie geld. Kan jy weer vir ons vertel hoe dit werk as ek byvoorbeeld op die US Powerball sal wil wed?
Zeker daar, het is eindelijk baie makkelijk. As Suid-Afrikaners mag ons nie speel op een buitenlandse loterij nie. Of jy kan, maar as jy wen, gaan jy nie geld kan kry nie, want jy is nie een resident van daardie specifieke land nie. As jy op Laterland wet, weet jy op die uitkomst van een loterij, so jy plaas een weddenskap op die fysische, of jy plaas een weddenskap op die loterij. So as jy bijvoorbeeld by ons op die US Powerball wet, so jy sien die grid is precies soos die loterij, sowel as die boerpot. So ons het jou as speler op Laterland in diezelfde positie as wat jy Amerikaner is wat gespeel het op sy eie loterij. Oké. Nou maar, kan ons kijkers, as hulle nou bijvoorbeeld die ding sou wen, kan hulle verseker wees dat hulle wel die bedrag gaan kry? Want die bedrag soos 5,6 miljard rand is verskrikkelijk baie, is 5.600 miljoen rand. David is baie, en ek kan jou verseker, dat hulle sal definitief hulle geld kry. Laterland se hoofkantoor is in Gibraltar, dit is nou nie die mooiste plek in die wereld nie, nie soos ons land nie, maar ons het oor die 30 verskillende takke, en ons is een van die eerste beroepswedders wat in die wereld wat hardop op een versekeringsmodel. So, elke wet wat geplaas word, is verseker. Dit het ons ook in staat gestel om Christina van Duitsland se uitbetaling van 1,4 miljard rand binnen enkele dae uit te betaal. Ons word ook gereguleer deur die Weskaapse Raad van Dobbelary en Wedrenne. Nou, verduidelik 'n bietjie weer vir ons, hoe gaan mense te werk om te wed op julle platform? David, dit is baie makkelijk. Jy gaan na laterland.co.za toe. Jy registreer met jou Suid-Afrikaanse ID-nommer en dan kan jy begin wed. Daar is loterijtrekkings elke dag, sowel as elke 4 minute. So, ons kijkers het regtig 'n wye spectrum van keuse om te wed. So, dit is so makkelijk soos dit. Wel, daar het julle lid is Marijke Heywood. En Marijke, soos ek gesê het, is die bemarkingsbestuurder van Lotoland Suid-Afrika. Dankie, David. My collega Leon geef ons die nietste Lotoland boerpot bedrag vir hierdie week. Brits Couriers and Removals maak trek pynloos met hulle kwaliteit meubelvervoerdiens. Môre is die laaste dag van die spesiale boerpot op die US Powerball, eksklusief aan Lotoland. Nou die bedrag trek nou al by 'n skaamtelose 5.8 miljard rand. 5.8 miljard rand. Onthou, die US Powerball trekking vind plaas sonoggend om 5:00 Suid-Afrikaanse tyd en jy kan jou wetenskap plaas by lotoland.co.za. Nou is dit oor na Leon van Nierop met fliektyd en daarna gesels Eloise met Christo Strydom van CSN. Nie almal het vreeslik van Charlize Theron se The Old Guard gehou nie, wat nou gestroom kan word. Vir daardie mense is daar 'n rolprent wat sy so julle rukkie gelede gemaak het met die naam van Bombshell. Daarin ontmasker sy presies wat agter die skerms van die berugte Fox News Network gebeur het. Daar was lankal gerugte dat vroue seksuele gunsties vir die hoof van Fox News, Roger Ailes, moes gedoen het, maar niemand het die moed gehad om hom te ontmasker nie, tot 'n dapper journalist Megyn Kelly die fluitjie geblaas het. Bombshell is 'n onverskrokke regheid op die man of 'n dapper film, waarin die regisseur op beheerste wyse die waarheid wys en vir die YouTube-beweging 'n stewige hupstoot gee. Charlize Theron lewer stewige spel en haar grimering het 'n Oscar verower. Bombshell, dikwels met ontstellende tonele, is nou op Showmax. En so van die waarheid gepraat, 'n sosiopaat het Amerika vir 18 jaar lang geterroriseer deur bomme van 'n enige poskantoor in Amerika na onskuldige mense te stuur en hulle te dood of te vermink. Toe kom 'n FBI-agent en besluit om te kyk wat regtig gebeur het. En dit was dit in die reeks Manhunt Unabomber gebeur. In Manhunt Unabomber gaan het om brein teen brein. 'N slim maar plat op die aarde FBI-agent, knap gespeeld deur Sam Worthington, is die eerste agent wat woorde en taal gebruik het om 'n bomplanter uit te snuffel. Alhoewel 'n mens weet dat die bomplanter gespeeld deur Paul Bettany gevang is, is dit die struikelblokke wat die FBI-agent oorkom en die kat en muis speletjies tussen hom en 'n man wat reklame aan sy verwronge idees gesoek het wat onthuts. Manhunter Unabomber is briljant op Netflix. Nou ja, soos julle seker weet, rolprentteaters is oop op die oomblik. Jy kan gaan fliek, iewers in 'n teater.
Die eerste rolprint wat wys is Tenet van Christopher Nolan. Dit het $200 miljoen gekost. Wat was dit daar die prijs etiket waard? Ek vertel vir julle volgende week. Wil jy op 'n veilige manier gewig verloor en dit afhou? CSN help jou om vinnig en drasties gewig te verloor sonder oefening, dieet-eetprogramme en inspuitings. CSN produkte is 100% natuurlik, wetenskaplik getoets en ons help ook met die behandeling van diabetes en verwante siektes veroorsaak deur vetsug. Probeer ook ons nuwe reeks anti-verouderingsprodukte. Kontak CSN vandag nog en word deel van duisende mense wat suksesvol gewig verloor het. By my het ek nou vir Christo Strydom van CSN. Hy sou daggie saam met ons om te kom verduidelik hoe ons allemaal kan baarsin by die program, vooral na al hierdie lockdown. Hallo Christo, lekker om weer vir jou te sien. Ja, is lekker na die lockdown om hier te wees. Wat sê jy vir mense wat na jou toe kom en vir jou kom sê, hoorie Christo, ek het kilo's opgetel en ek wil graag dit verloor in my diabetes ruk hand uit? Jene, Eloise, dit is so eenvoudig. Kom ek sê vir jou, die CSN drastiese gewig en diabetes omswaai en detox is gebore. En dit is gebore onder 'n kliniese studie en in die 60-dae program wat ons het met die 6 verskillende fases, het ons oor 6 maande geneem onder die kliniese studie by die universiteit. En toe die wetenskaplikes na my toe gekom en gesê, op sekere dae het al wonderwerke gebeur. Hierdie 10 dae is toe nou aan mekaar gesit, en dit het ons nou die CSN drastiese gewig en diabetes omswaaiings detox begin noem. En is ook die eerste fase van die hele program. Nou in hierdie tyd, regtig, die mense verloor 4 tot 10 kilogram in hierdie 10 dae. Hulle diabetes swaai om. Baie van hulle gooi hulle, verminder hulle insulien en gooi selfs hulle insulien in die astrom in hierdie 10 dae. So hier is ons nou die oplossing. So, en jy het 'n baie groot volhoubaarheid leus by jou. Jy het vir ons 4 bewyse saamgebring van die beste volhoubare transformaties wat jy uitgekies het vir die jaar en vertel vir ons meer van hulle asseblief. Ja, dis hierdie jaar se ambassadeurs. Jy weet, elke jaar probeer ons 'n bietjie ambassadeer en hierdie jaar fokus ons 'n bietjie op die volhoubaarheid ook. Dit moet dan iemand wees wat werklik volhoubaar ook sy eie gewig verlies het. En as die mense nou kyk, ek dink daar op die skerm sal seker foto's wees van Angela Crawford. En sy het, jy kan self sien wat sy gewig verlies, is sy deur 106 kilogram. En dit in 21 maande. Sy is daar by Sangiru Game Lodge in Bloemfontein. En sy is nou op pad oor UK toe om die eerste kantoor CSN in Londen te gaan oopmaak. Nou, hierdie is 'n wonderwerk. Dan het ons vir Karin en Carla, dit is maandogter. Nou, saam met hulle 53 kilo's verloor. En ek moet sê, Karin weet ek het 37 verloor en Carla het so in die omgewing van 16 kilogram verloor in hierdie 4 maande. Nou, dis 'n wonderwerk, 40% van Karin se liggaam is weg in 4 maande. En jy het nog iemand met wie jy ons vandag wil verras? Jong ja, dit is nou 'n ander ene, Bino Boshoff, sy alombekende, hy is die hoof van Afrikaanse musiek by Universal hier in Suid-Afrika. En ek het hom geleer ken, en as jy nou kyk wat sy massiewe hoeveelheid hy verloor het, dit het nou 3,5 jaar geneem. Hy het sy gewig verloor van 134 kilogram en daarna het hy begin oefen. En ek moet nou sê, hy het die August gery, die 8ste maart, en hy het die 109 kilometer het hy in 3 uur 36 sekondes voltooi. Nou van 244, wat se meer bewyse wil die kykers daar buitekant hê, ons kan nie meer vir hulle doen nie. Vertel vir ons meer van julle kliniese studie oor diabetes en die opskudding wat julle veroorsaak het. Ja, nee, dit is baie lekker om daaroor te gesels. Dit is in die World Journal of Diabetes gepubliseer. En ons was die eerste mense wat diabetes, op mense wat op insulien is, diabetes wat insulien gebruik het, en wat diabetes was, het ons remissie gekry. Eerste keer in die wêreld. En so is dit nou gepubliseer. En ek is baie trots daarop. En dis hoekom ons nou die wêreld kan begin aanvat. En dis ongeveer R1099 vir hierdie 10 dae detox. En dit is 'n ding wat mense
elke 2 maanden moet doen, na my mening, om net die reinheid van hulle liggame terug te gee. Dankie, jammer, maar ons tyd is voorbij, ons is selfs weer in sterkte met alles voor en toe. Wil jy op 'n veilige manier gewig verloor en dit afhou? CS1 help jou om vinnig en drasties gewig te verloor sonder oefening, dieet-programme en inspuitings. CS1 produkte is 100% natuurlik, wetenskaplik getoets en ons help ook met die behandeling van diabetes en verwante siektes veroorsaak deur vetsug. Probeer ook ons nuwe reeks anti-verouderingsprodukte. Kontak CS1 vandag nog en word deel van duisende mense wat suksesvol gewig verloor het. Nou vir 'n paar aanlyn geleenthede wat jy kan gaan ondersteun. Dana Winner se konsert is beskikbaar van 27 Augustus tot 3 September. Sy het by haar huis opgeneem in België en jy kan kaartjies daarvoor kry by itickets.co.za. 30 Augustus is Taryn Lamb wat al by ons in die studio was. Kaartjies daarvoor by webtickets.co.za. En dan ook by webtickets kan jy Drakensberg se Seenskoor se konsert ondersteun die 1 September. Dan 4 September is 'n vertoning waarvan ek 'n deel is, waarvan ek baie trots is, Musiek soos Grond met Josa na die Reen, Lisandra Winter, Len Miller, Dou voor Dag, Liani Reynolds, en Kaleidoskoop en dan myself, en jy kan kaartjies daarvoor kry, somme op my webwerf by leongrop.com. Onthou, stuur vir ons inligting van enige aanlyn geleenthede na info@ontbytsake.co.za en ons help graag waar ons kan. Ons kyk nou na Pieter Koen se musiekvideo Man van Staal en daarna gesels ek met hom oor die nuwe of die fees wat opkom Afrikaans gaan global. Maak my bietjie sagter, maak die liefde in my wakker. Ek's 'n man van staal wat vir jou val net soos in die stories. Het ek niks kragte oor nie, maak my bietjie Pieter. Nou ek het die voorreg om die man van staal homself te gesels. Hy het wel vir my gesê nou hier agter die skerms of voor die tyd, hy's nogal redelik skaam. Hy's bietjie op sy senuwees. Pieter Koen, môre. Hartlike goeiemôre my vriend. Lekker vroeg hoor. Ek moet vir jou sê, dit lyk baie ligter. Dit lyk alof dit baie later in die dag by jou is. Ek so mooi kyk na jou beligting, maar op hierdie kant ek het net vinnig darmtande gebors en gesig gewas. Lekker om met jou te kan gesels. Die aap is uit die mou. Okay, ek is skaam en teruggetrokke. Hier is ek. Maar kyk, jy's definitief nie skaam en teruggetrokke oor die volgende ding wat jy ons nou gaan vertel nie. Afrikaans gaan global. Vertel vir die mense. Hoe amazing is dit nie, hè? Ek moet vir jou sê, Leon, ek dink vooral in die grendeltyd is my lekker hoe die mense initiatief geneem het. Dit was ook lekker en baie interessant om al die online vertoonings te kyk. Maar hierdie is 'n unieke een. Dis 'n volle 12 ure, van 12 uur die middag tot 12 uur die aand van ons land se bekendste kunstenaars. En daar gaan net geen stop wees nie. Dit is 'n online konsert wat die wêreldwyd vol gekyk kan word. En ons gaan letterlik ons Afrikaanse stempel net meer duidelik vir die res van die wêreld wys. En ons gaan hom daar indruk. En dit gaan 'n ongelooflike show wees. Ek sal vir jou sê, en die voordele wat hy al is hieruit kan kry, daar is net legio geleenthede vir mense om nie hierdie vertoning te kan mis nie. Ja, en daar is 'n klomp goed wat jy aan koppel. Die eerste ding wat nou nogal vir my lekker klink, is daar is 'n huispartytjie of 'n huisfees wat jy nou kan ook koop. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ja, dit is baie, baie lekker. So, in steede daarvan dat jy nou vir jou en 'n paar vriende elkeen 'n kaartjie gaan koop, As jy nou ingaan by die aanlyn aankope, dan gaan jy kan sien, daar is soveel verskeie opsies. En dan kan jy vir jou 'n huispartytjie koop, teen so iets belagliks van 'n bedrag van R2,000 of R3,000. R3,000 as ek reg is. Jy nooi jou vriende, julle braai, julle lawaai, julle gaan saam met ons ook global wat die Afrikaans aanbetref. En ons bring letterlik vir jou ook 'n klankstelsel en TV-skerms om jou dag selfs nog meer op te kikker en seker te maak, jy mis niks uit op hierdie Afrikaans gaan global show nie. Ja, nee, definitief. En dan is daar 'n lekker ding. Nou kyk die old school daar, ek het nog by die kerkbazaar toe klein was, het ek ook pryse gewen by die tombola tafel. Met julle het 'n raffle. Ja, 'n raffle wat julle koppel aan hierdie. Nou daar is pryse, mense, julle kan nie glo nie. Dit is, ons praat hier van cruises, super events en MSC cruises. Oh. Daar's 'n bakkie. Wat 'n goed. Daar's 'n koffiemasjien sien ek.
Nee, want ek, weet jy, ek moet vir jou sê, toe ek ook nou eventually die bekendstelling gelees het, en jy weet waaroor alles gaan, en wat mense alles kan wen, toe kan ek nie glo nie, maar in typiese styl, is het vir ons ook as kunstenaars belangrijk om weer terug te gee vir ons ondersteuners, wat ons so mooi ondersteun het, voor grendeltyd, vooral ook in die grendeltyd, en meer nog wat hierdie optrede aan gaan betref, raffelkaartjes, jy koop vir jou een raffelkaartje, dit is precies so, gelukkige, ons gaan een gelukkige trekking hou, jy is meer as welkom soveel as moontlik van die raffelkaartjes te koop, soos ons hom ken. Dan, soos wat jy terecht gesê het, die ou kan een van 6 verskillende MSC cruises wen. Ons het al van al die bootreise gehoor, van hulle beleef, maar Super Events en MSC cruises geef jy die geleentheid om een van 6 van daardie te wen, en nie net sommer enige, dan gaan jy dit as een BBP geniet, a very important person. Jy gaan regtig uit jou sokkies uit bederf word, as die cruise nie vir jou werk nie, dan kan jy hoop om een bakkie te wen, jou waarlik een bakkie, nie een speelgoedkarretjie, ja. of hoe het ons vroeger al gesels, poedingbakkies, of roomijsbakkies, nee. Jy gaan een volwaardige bakkie kan wen, waarop jy jou vrienden kan laai, om as alles weer normaal is, saam met ons te kom concert hou. Daar is een koffiemachine wat jy kan wen ter waarde van R52,000, as jy die meeste raffelkaartjies koop. As jy net 1 koop, en of jy nou 10 koop, jy kan een braaier wen ter waarde van R15,000. Man, ek weet nie, dit is net te veel om op te noem. Ja. Nee, dit klink vir my na een jol. Dan is daar nou nog een ding wat jy aan koppel, en dit is die iTickets of Hitsmerk My Fonds, en dis nou deel, iTickets deel initiatief hier, wat, hoe werk dit? Dit is baie interessant, jy weet die ouwens het ook gesê, luister, ons wil ook vir die mense ietsie gee in ruil vir hulle ondersteuning. So jy gaan nou op hulle webtuiste en dan registreer jy onder jou naam en sê, man, ek is bereid, ek is seker, ek sal dan ons 10 of meer kaartjes kan verkoop, en vir elkeen van daar die kaartjes, jy gaan nou jou unieke URL kry, soos wat die jong mense dit ken, so een dingetje wat jy moest nou op klik, allemaal weet, gaan, ons sê ook altyd vir op die sociale media, as ons, gaan klik net hier en kry jou kaartjes. So jy gaan jou eie, gaan klik net hier kry, en dan gaan jy geld terugkry, en op die einde van die dag, het jy dan soveel kaartjes verkoop, dat jy self een geldkie kan gebruik, of iemand anders een kaartje kan te koop, wat nie noodwendig die fondse het, om te kan deelwees hiervan. So, dis regtig so een amazing initiatief, en ek denk, saam met die raffelkaartjes wat hy ook kan koop, hierdie gaan net een ongelooflike keier, en een groot, groot geleentheid wees. Absoluut, so, net so, dat laastens, hoe gaan mense dan, waar kry hulle hulle kaartjes, en vir al hierdie verskillende dinge, wat hulle kan van betrof, waar gaan hulle? Belangrikste is om te onthou, dit gaan saterdag die 5de September gebeur, saterdag die 5de September gaan alles gebeur, so hou jou dag bekoop. Ek wil net sê, dit is so 3 dae na my verjaarsdag, maar ek het ook nou, soos wat ons nou gewoond geraak het, hou ons nou alles 'n week lang, verjaarsdag, doop, huwelik, so denk ek, so ek gaan dit vir 'n week doen, so dat is in die middel van my wekelikse week feestviering rondom my verjaarsdag, 5 September, jy wil ingaan by iTickets webtuiste, maar, nou net kom ons weer terug by die hashtag my fonds. Ek het ook een unieke my fonds. So allemaal van julle kom loer gogge in, by my Facebook bladsy, by my Instagram en Twitter. Ek gaan so ietsie speciaals vir julle gee. Dan sal jy die link kry waarop jy kan gaan klik, dan kan jy jou kaartjes kry. En as jy nou regtig wil, dan kan jy maar terug gaan naar die website toe maak. Kom kyk hier eers vir my. Pieter, dit is lekker gewees met jou te gesels vanoggend. Ek is seker ontbytsake kykers sit reg met die muis in om te klik. En ons sien vir julle dan, sien julle volgende saterdag vir die 5de September by Afrikaans gaan Global. Dankie dat jy by ons kom kuier het volgende. Dankie my vriend, en as alles weer reg is, dan kom maak ons 'n huispartytjie by julle, by die ontbytsaak. Maar nogmaals, dankie vir die kuiertjie en baie blessings vir julle. Ons kyk nou weer na al die kunstenaars wat daar te sien is alwees, en dan is het boek Fokus met Eloise. Want ons gaan kalfoot sokkie, daar voet en jok is al ons nooit kan. Sade dag, vir een plaas met een ou hout. Er is altijd kans vir een weerbegin. Allemaal ek van een boerenkompie. Vind verliefde sy. Wil jy dans met my? Soms hier.
Welkom bij Lees en Geniet. En vandaag het ek hierdie boek, Emigreer of Bly, is die gras werkelijk groener aan die andere kant, geskryf deur Stefan Joubert, bekende theoloog en leierskapkonsultant. Die vraag is sekerlik iets wat my menigte Suid-Afrikaners al geworstel het. Moet ek hier bly, of is het al beter om te emigreer? Wat is die Here se wil vir my, vir Suid-Afrika, vir my in Suid-Afrika? Die boek skets die werklikhede van emigrasie, maar ook die werklikheid van bly. Het betrek ook ander stemme van blyers of ryers om jou te help om 'n sinvolle besluit te kan maak. Nou is het oor na Leon met Kuberklets. Ons projekbestuurder Erik Venter doen 'n sakefokus oor Wes-Kaapse fabrieke en nywerhede. So kontak hom gerus as jy 'n onderneming in hierdie sektor bedryf en kom wys ons op ontbytsake. Dit word uitgesaai op 7 November. Dis tyd vir Kuberklets en onthou ons laai deesdae ons program op Facebook en op YouTube in sy geheel en het bly daar ad infinitum, so jy kan het gaan kyk wanneer jy wil of as jy dalk ietsie gemis het, dan kan jy dit ook weer gaan kyk en jy behoort die afgelope 3 jaar se programme daar te vind, so dis 'n rukkie se leesstof of kykstof eerder behoort jou besig te. Ons kry ook nog steeds baie navraag oor wanneer ons terug in die ateljee gaan wees en ons kan julle verseker, agter die skerms word daar hard gewerk om dit te verseker, maar dinge begin belovend lyk. Dit kan ek vir julle sê. Om aan te sluit hierby, lees ek dan graag 'n boodskap van Daniel de Tooy, wat hy hierdie week gestuur het, nadat ons verlede week verduidelik het oor hoekom ons nog nie terug in die studio is nie, of in die ateljee is nie, en dis eintlik maar bloot oor kostes. Daniel sê, oom Davie, dankie dat julle my boodskap uitgelees het, ek kon nie my oog glo nie, sê hy, ek wil ook net sê, dat het is nie hoe jy val nie, maar hoe jy weer opstaan. Daniel, daar is wyse woorde, en ek kan beloof, ons is besig om op te staan, dankie vir julle almal se geduld en onwrikbare ondersteuning in hierdie moeilike tyd. Ontbytsake kykers is daar maar net fantasties. Hierna kuier ons by 'n paar suksesvolle ondernemings in ons weeklikse sakefokus. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot 1.5 miljoen rand in slegs 72 uur. Pollen Finance, ons maak deure oop vir jou besigheid. Soos ek genoem het, is het nou tyd vir die sakefokus en vandag wys ons julle 'n paar besighede reg oor die land wat 'n mens eintlik sommer trots maak om in Suid-Afrika te woon. Eerstens is het EMS Heat Pumps, dan kyk ons na Just Africa Life Skills en dan gesels Eloise met die mense van die MOS initiatief, 'n tuisleerprogram. 13 jaar gelede het EMS Heat Pumps in Kreeusdorp begin met die verskaffing van produkte soos lugversorging en hittepompe vir die mynboubedryf. Vandag vervaardig hulle ook laadruk huishoudelike en kommersiële warmwaterstelsels vir die plaaslike en internasionale markte. EMS se produkte is plaaslik en internasionaal gepatenteer, hoë kwaliteit, handvervaardig en eg Suid-Afrikaans. EMS vervaardig laadruk veselglas warmwaterstelsels vanaf 200 liter tot 25.000 liter grootte. Ons nuutste toevoeging tot die familie is 'n 200 liter geïntegreerde laadrukstelsel wat toegerus is met Wi-Fi, sodat jy hom van jou slimfoon af kan beheer, uit 'n rugsteunelement en is reeds solar gereed. Ons strategiese vennoot ICDC sal die verspreiding doen van hierdie produkte vanaf vroeg in die nuwe jaar en dit sal deur meer as 100 winkels versprei word nasionaal. EMS heatpumps se produkte het 'n lang lewensverwagting en bied boonop elektrisiteitsbesparings van tot 65%. EMS heatpumps, energiedoeltreffende hittepompe en veselglasketelstelsels. Just Africa Life Skills help jong mense om hulle rigting te vind. En hulle doen dit deur 'n opwindende lewensvaardigheid ervaringsprogram aan te bied. Die voorbereidingsjaar is vir jong mense wat onseker is oor wat hulle wil doen nadat hulle matrikuleer. Sowel as vir die wat ondervinding wil opdoen deur verskeie kursusse, toere en vrywilligheidswerk. Die lewensvaardighede wat aangebied word is praktiese lewensvaardighede sowel as emosionele lewensvaardighede. Ons het 'n holistiese benadering en fokus dus op 'n gebalanseerde gees, siel en liggaam. Scuba Dyk is een van ons opwindende aspekte van ons loopbaanontwikkelingsprogram vir jong mense. Die program sluit ook in toere, toerisme, fotografie en besigheidsstudies. Maar daar is ook 'n verskeidenheid van lewensvaardighede, kursusse vir jong mense wat baie opwindend is.
Just Africa Life Skills vir jong mense. By my nou het ek vir Rudolf van der Westhuizen, uitvoerende hoof en Alta Greef operationele hoof van die MOS initiatief. Welkom by ontbytsake. Dankie Louise. Hi, dankie Louise. Rudolf, ek skop sommer met jou af. Hoe het die MOS initiatief by die besluit gekom om nog 'n tuiskool of online leeropsies daar te stel? Is daar nie alreeds te veel in die mark nie? Louise, jy weet wat, ouers is baie bekommerd dat hulle kinders nie individuele ondersteuning by hulle skole sal kry nie en dat hulle nie regtig toegerus word vir die toekoms nie. En daarom het die MOS initiatief reeds in 2019 begin om te werk aan 'n nuwe skoolmodel. En hierdie nuwe skoolmodel spreek juist daai vrese van ouers aan. En toevallig tydens die pandemie het ons besef dat die leerbestuurstelsel wat ons gebruik in daai nuwe model eintlik baie goed sal werk vir 'n aanlyn tuiskool. En jy is heeltemal reg, daar is 'n klomp aanlyn opsies beskikbaar, daar is 'n klomp tuiskool opsies beskikbaar, maar nie een so uniek en gekombineer soos wat MOS wêreldwyd is nie. Alta, ek kom na jou toe. So wat maak julle dan juist so uniek in die veld? Louise, ons het hierdie stelsel ontwikkel in Afrikaans en is baie meer as net tradisionele lesse wat vir kinders aangebied word deur 'n video. Ons weet dat kinders baie dikwels in die skool gefrustreerd en selfs verveeld is. So ons het baie mooi gaan kyk hoe om dit te elimineer. Ons het hard gewerk daaraan om die kognitiewe wetenskap te raadpleeg en presies te verstaan hoe die brein regtig wil leer. Ons hef boom ook die internet om rykheid aan die leerproses te gee en ons wil baie graag hê dat ons leerders betrokke moet wees by die leerproses sodat hulle die regte vaardighede kan ontwikkel. Hoe gaan dit die leerders help in die toekoms? Ons wil intentioneel hulle ontwikkel om reg te wees vir die wêreld van werk. En as ons dit sê, dan sluit ons ook entrepreneurskap en entrepreneuriese denke daarby in. So, jy het nou genoem dat jy wel navorsing gebruik het, die kognitiewe navorsing. Watter ander navorsing gebruik jy ook en met wie het jy saamgewerk? Ons leermodel word gerigsteen deur wêreldleiers in die opvoedkundige wêreld, Ken Robinson, Sugata Mitra, Michael Fulham en Carol Dweck, en ons werk ook saam met die Noordwes Universiteit se eenheid vir selfgerigte leer. Ons is ver gevorderd daarin om 'n navorsingsprojek saam met hulle saam te stel. Fantasties, ek ken veral vir Ken Robinson se werk en Carol Dweck se boeke, is uitstekend. Rudolf, die MOS initiatief is 'n nuwe maatskappy. Vertel 'n bietjie meer van wat julle doen asseblief. Ja, ons is 'n maatskappy eintlik nog in ons kinderskoene. Ons het Julie 2019 is ons geskep deur die Trust vir Afrikaanse Onderwys. Die Trust het ons geskep om Afrikaanse netwerk van skole daar te stel, te bestuur en te in lewe te gee vir almal wat toegang tot Afrikaanse onderrig benodig. Ons onderrig gesien het nog 'n Afrikaanse onderrig nie, dit is ook toekomsgerig en baie vernuwend. Vir enigiemand wat meer inligting van die MOS initiatief wil uitvind, ons webwerf is diemos.co.za. Jy kan ook op ons Facebook bladsy die MOS initiatief gaan rondkrap en enigiemand wat by MOS wêreldwyd wil inskryf, daar's 'n vinnige inskrywing van 60 sekondes op ons webblad by moswêreldwyd.co.za. Oh, Altan Rolf, was heerlik om met julle so kortstondig te gesels hier deur die kuberein. Baie sterkte met julle besigheid en ek hoop julle kry sommer miljoene, wel honderde duisende inskrywings vir julle skool en vir wat julle kan bied. Dankie Louise. Dankie Louise. Lekker om hier te wees. Ons kyk nou na die suksesstorie van Ouma Rooi wat heerlik egte Suid-Afrikaanse koeksisters maak. Ouma Rooi koeksisters het in Ermelo begin en die koeksisters smaak soos koeksisters moet smaak. Gerda was immers die wenner van die nasionale Julits koeksister kompetisie van 2014. Hierdie goudbruin brosgebraaide traditionele koeksisters met fyn binnentekstuur en propvol stroop word nou op grootskaal daagliks in Ermelo en Kaapstad gebak. Ek glo dat my koeksister resep wat ek van my ma Ouma Rooi geërf het, 'n traditionele koeksister resep is wat ek kan koester en nalaat vir my kinders en kleinkinders om dit eendag weer aan hulle kinders oor te laat. Ek wil graag vir Ouma Rooi elke soetand in die land laat proe.
En as hy hom nog nie geproe het, nog nie vars geproe het nie, maak gerus 'n draai by Ouma Rooi en Ermelo. Ouma Rooi Koeksisters is ten volle hand gemaak en daar word geen geursels of preserveermiddels bygevoeg nie. Elke mengsel word met vars olie gebak en net die beste bestanddele word gebruik. Ek wil julle vandag vertel van die ongelooflike sukses wat ons behaal het nadat ons 4 minute insetsel van ons advertensie op ontbytsake gehad het. So kon ons vir almal vertel en wys hoe ons ongelooflike skoene lyk. Almal kon dit eerstehands sien en met vrymoedigheid aanlyn bestel. So ontbytsake, ons wil julle bedank vir 'n ongelooflike suksesstorie. Onthou, ontbytsake bied die perfekte bemarkingsplatform vir klein en medium besighede. Ons insetsels is bekostigbaar en jy kan dit na die tyd ook vir jou eie bemarkingsdoeleindes gebruik. So dit is ideaal. So as jy belangstel, kontak gerus die kantoor by info@ontbytsake.co.za en ons help graag. Dankie aan almal wat vandag deel was van ons program. Ons kyk nou waar die ontbytsake projekbestuurders tans besig is en daarna gesels Dawie met die mooie Demi Lee Nel Peters. Erik Venter, projekbestuurder by Ontbytsake, werk aan 'n sakefokus in die dorpe Heidelberg, Belfort en Nigel. So as jy 'n besigheid in een van hierdie dorpe of in die omgewing het, kontak vir Erik en kom wys ons wat jy doen. Dit word op 17 Oktober uitgesaai. Ontbytsake is 'n projekbestuurder Ingrid Bradfield werk aan 'n sakefokus oor behuising en sekuriteit en sy nooi boukontrakteurs, ontwikkelaars, verskaffers van huishoudelike produkte en sekuriteitsdienste om haar te skakel en deel te neem. Dit word op 24 Oktober uitgesaai. Pieter de Waal van Ontbytsake doen 'n Laagveldse sakefokus in die omgewing van Nelspruit, 'n pragtige vrugbare streek in ons land. Soos jy 'n besigheid daar het, kontak vir Pieter en maak seker dit word raak gesien op Ontbytsake se uitsending van 31 Oktober. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot 1.5 miljoen rand in slegs 72 uur. Pollen Finance, ons maak deure oop vir jou besigheid. Ek wil vir julle sê, ek sien nou al vir die hele week uit na hierdie lekker gesels wat ek nou gaan hê met Demi Lee Nel Peters Tebo. Hi Davy, baie dankie vir die lekker gesels. Ek weet ek het altyd so uitgesien na Vrydagoggende ekonomie periodes by Hoërskool Outeniqua, want ons ekonomie onderwyseres het elke Vrydag vir meneer Davy Rood op die TV-skerm gesit en dat ons by jou kon leer. En dit is altyd 'n wonderlike periode, want ons het nie te geluister het of notas te gemaak het nie, so ek sien definitief ook baie uit na ons kuier. Wel, dis 'n baie groot kompliment kan ek vir jou sê, hoor. Ek sê ek is voor minder vleis oor daardie kompliment. Sê my, waar is jy nou? Waar is jy hierdie oomblik? Ek is op die oomblik in Jacksonville, Florida. Dit is waar ek en my man by huis gaan en basies my nuwe huis. As gevolg van COVID is ek kon ek ongelukkig nog nie teruggekom in Suid-Afrika toe nie, te kort aan vlugte. Maar gelukkig my tegnologie voel alles baie nader as wat dit werklik is. Wee, julle is nou nie te lank terug getroud nie in Januarie, as ek dit nie mis is. Jy is so gekoop te doen. 20 Januarie amper, wat is dit nou? 6-7 maande. En so dankbaar dat ons troue kon gehad het met al ons gaste. My hart breek vir alle bruide. Ek het 3 vriendinne wat al 3 keer hulle trouwens uitgestel het. Dit is nou al van maart na juni na augustus na 2021. So my hart breek vir enige iemand wat 'n troue probeer beplan. Alle bruide, maar ek het 'n vriendin wat gesê het, onthou net, dit is a delay, not a denied. So 'n bietjie hoop daar vir alle bruide. Hoor jy is nou, jy was Suid-Afrika, my juffrou Suid-Afrika, jy was met juffrou heel lank gewees, jy is een van Suid-Afrika se mooiste uitvoerkontrakte kan ek jou sê, en nou is jy met vrou, Tebo. Wat is jou man se voornaam? Timothy. Ons noem hom Tim. Ja, en as jou baas bekend sal hy hom Timmy noem.
Timmy. Nou, maar Timmy is een professionele, of was een professionele sportman. Wat doet hij nou? Hij is dan steeds een professionele sportman. Hij speelt voor de New York Mets franchise baseball. Dat is een sport dat ik moest aanleren, want ons kind moest met rugby en cricket. So ik moest definitief in mijn horizon verbreed het en zo. Maar met COVID is dat ook zoveel regulaties. So, hij heeft helemaal een lang afseizoen als het volgende jaar weer begin. Waar heb je voor Timmy ontmoet? David is eigenlijk so, een speciale story. Mijn half sissy, Franje, 13-jarige sissy, sy is laatst jaar oorlede. Sy was dus geboren zonder een cerebellum en het baie speciale behoeftes gehad. En mijn manse organisatie, die Tim Tebow Foundation, werk baie naby met mensen met speciale behoeftes. En elke jaar het hulle mens kan het een bal noem of een pram, soos dat in Amerika sê, per mense met speciale behoeftes, en hulle is in 34 lande tans. Suid-Afrika is een van die lande, en 2-3 jaar gelede, 2018, was my sussie genooi na die bal toe in Pretoria, en ja, dit is eindelijk hoe ons ontmoet het, en my sussie en my familie en ek was genooi, en dit is hoe ons in contact gekom het. So my klein sussie was ons matchmaker. Nou, maar ek wil nou by jou weet, daai oomblik toe jy nou eerste keer vir Timmy gesien het, nou, wanneer het daar so'n vlinder in die water rond so gevlieg? Tavia, jy weet, ek denk, dit was definitief een baie onmiddellike gevoel, denk ek, gewees. Ek denk, ek is een vrou wat weet waarna ek soek in een man en waarna ek kyk, ek weet, jy weet wat ek na die tafel kan bring en wat ek ook verdien om te hee in een verhouding. En Tim het nie net daar al die blokkies gecheck nie, maar hy het blokkies op die lys gesit wat ek nie eerst geweet het ek nodig het in my leven. En so, het was denk ek nie baie speciaal en om een man te hee met wie jy soveel passies deel en jy weet so passievol is oor soveel gesamentlike onderwerpe is definitief een groot seëning en iets waarvoor ek baie dankbaar is. Nou, hoe werk die familie saam? Ek meen, dit is nou, ek en kultureel is seker nog een ver uit mekaar uit. Ek kon die families mekaar daarom vind. David, dit is eigenlijk nie so vreemd soos wat jy sou dink nie. Hier in Florida is het baie in die suide van Amerika en ek voel die kultuur en die kos is baie dieselfde as in Suid-Afrika met die Afrikaanse kultuur. So, ek voel ek pas eigenlijk heel goed aan. Hulle geniet ook hulle barbecues, soos wat hulle sal sê. En hulle ons vorm van minipap noem hulle grits. So, dit is daarom nie te veel afwijking nie. Ons het 3 honde gekry, 3 baba hondjies, hulle is 7 maande oud en die dierbaarste goed, so hou ons definitief baie besig, vir al die dames. Wat maak jy met jouself daar in Amerika nou? Ek meen, jou man is nou aan die werk, hy is nog doen, so wat doen jy? Ek my kroon oorhandig het as meer vir heel al, het ek aangebly in Amerika en my loopbaan visueel as een model en actrice begin. Net voor COVID het ek my eerste film verfilm. Dit was een Bollywood film. Ons het in Bolivia geskiet, so dit was baie opwindend. Het was een klein baba rol geweest, maar het was nog steeds een wonderlijke ervaring. So, ja, dit is waarmee ek voltyds besig is en deesdae met sociale media is dit ook een loopbaan basis om een bemarker te wees op sociale media en dan werk ek ook, ek het my graad in ondernemingsbestuur en entrepreneurskap en werk ook aan een paar projekte wat meer besigheidsgedrewe is en waarvoor ek een baie groot passie het. En soos wat ek vorig gesit, ek en my man deel soveel passies vir dieselfde onderwerp, as ek dit kan sê, nou met die 31ste Julie wat die internationale dag vir anti-human trafficking was, dit is iets wat vir ons baie passievol was, en ons het, my man se verjaarsdag was die 14 Augustus, en ons het, wat hy vir sy verjaarsdag gehad het, was om een doelwit te stel, om $500,000 in te samel, vir anti-human trafficking efforts, excuse my Engels, maar ek is so gewoond aan Engels praat hier. En dit is wonderlik om saam aan sulke projekte te kan werk. So,
onder andere. Nou, sê my, mis jy nie Suid-Afrika? Mis jy nie die mense? Natuurlik, en ek weet jy daar die ene ding wat ek so baie mis, is ons humor. Want jy weet, het is so moeilik om humor te verstaan, want jy moet een land verstaan, jy moet sy achtergrond verstaan, jy moet sy politiek verstaan, altyd inside jokes wat net Suid-Afrikaners verstaan. So ek moet sê, ek mis dit. Maar gelukkig, weerens met technologie is het zo makkelijk om vir mekaar een paar grafies of memes te stuur, maar dit is definitief iets wat ek baie mis. Wel, Demi, ek wil net vir jou een ding sê, jy moet asseblief een boodskap vir Timmy stuur, en vir Timmy sê, laat ons hier in Suid-Afrika is baie vies vir hom, dat hy een van Suid-Afrika se mooiste uitvoerprodukte net vir homself hou. Hy daarom nie, ek moet sê, hy deel baie mooi, en hy baie mooi ingekoop by ons Wildong en Droebors tradities toe, maar ek sal kom sê, Davie, baie dankie. Net een laatste eentje, het jy enige boodskap, het jy boodskap vir die mense in Suid-Afrika, vir jou vriende en jou familie en allemaal? Ja, ek dink, ek sal net graag vir allemaal een bietjie bemoediging wil stuur. Ek weet, hier is sulke vreemde tye waarin ons lewe, maar vir allemaal wat net hier een moeilike tyd gaan en wat sukkel met net hierdie vreemde situasie waarin ons bevind, ek denk ons het een God wat vir ons so lief is, wat vir ons so groot plan vir ons lewe het, en ons weet nie altyd wat die plan is nie, maar om vast te hou daaraan, en vast te hou in die hoop wat ons in Jesus het. So, baie liefde, ek mis Suid-Afrika so baie, ek wens ek kan vinnig kom kuier, so as enig iemand van pligte weet, laat weet my. My juffrou in Suid-Afrika, my juffrou heel al, Demi Lee Nel Peters Thibault, wat al die pad uit Amerika sal met ons gekeer het, baie dankie die opgevings het daai gemaak het, het was heerlik om met jou te gesels. Dankie, Davie. Ai, soos ek gesê het, is een moeilike werk hierdie. Hina, sê ons goodbye. Ons projekbestuurder Erik Venter doen 'n sakefokus oor Wes-Kaapse fabrieke en nywerhede. So kontak hom gerus as jy 'n onderneming in hierdie sektor bedryf en kom wys ons op ontbytsake. Dit word uitgesaai op 7 November. Jong, ek moet vir julle sê, dit maak 'n mens trots om Suid-Afrikaans te wees en met Suid-Afrikaners te gesels wat in die buitenland sulke hogere hoogtes bereik het. Nou, volgende week is daar nog so 'n persoon en sy naam is Roel Bekes, hy is daai bekende opera-sanger. Volgende week praat ek met hom direk uit Suid-Korea, waar hy homself vandag bevind. Ek kuier volgende week deur die Kuberuim met die sangeres Lea, wat ook by die Afrikaans Gaan Global Musiekfees te sien sal wees. En ek gesels met sanger en musikant Peer van Skalkwyk. En moenie van ons sakefokus vergeet nie, ons wys julle volgende week besighede wat jy kan oorweeg as jy begin dink aan aftrede. En gaan maak gerus die kruie hoenderborsies en Spar sal seker maak daar's genoeg op die rakke. Dankie dat julle almal saam gekuier het. Mooi bly. Kom julle. Ek sal pas om Corlie se hoenderborsies te kry. Sucker.